Ek en jy moet 'n keuse maak om 'n koninkrykslewe te leef. En dit sal vir ons help om te fokus op dit wat werklik belangrik is in die lewe. So, skryf op jou raamwerk, lewe 'n koninkryklewe, fokus op dit wat werklik belangrik is. Ek moet vir julle sê, ek het gespeel met daai woorde, koninkryklewe, koninkrykslewe, ek weet nie wat hy moet wees nie, so iemand kan vir my 'n WhatsApp stuur en sê, dis wat het regtig moet wees, maar julle kry die idee, lewe 'n koninkryklewe, en ons kry dit waar Jesus sy disippels leer, en hy sê vir hulle Matteus 6 vers 33, en die rest van daai gedeelte gaan ons volgende week na kyk, wat sê, beywer julle allereerst vir die koning, wacht, kom ons lees dit saam, is dit reg met julle, op die telling van 3, 1, 2, 3, beywer vir die koninkryk van God en dan. Nou, okay, al hierdie dinge is kos en klere en al die goed wat daarmee saamgaan. Maar die punt wat Jesus hier maak, as hy met sy disippels praat, en hy praat met 'n klomp mense, hy is op die bergpredikasie, hy sê vir hulle, luister, fokus jy om 'n koninkryk lewe te leef. Al die ander goed, as jy daar fokus, gaan die Here vir jou gee. Al die ander goeders gaan vir jou in plek kom dan. Nou oké, ek kan nie daai preek nou preek nie, want dis volgende week se preek, maar waarop ek wil hê eers, ek en jy moet fokus op vandag. Ek en jy kan niks doen aan môre nie. Ek en jy kan niks doen aan oormôre nie. So, hier is 'n perspektief ding. Ek en jy het net een dag. En dit is vandag. So, wat ons vandag doen, maak saak. En hier is 'n groot ding, wanneer dit kom by die toekoms. Want eintlik, ons toekoms word opgestel deur 'n klomp vandagge. Is dit die meervoud van vandag? Vandagge, vandae, wat ek weet nie wat is die meervoud nie, maar vul homself in. So, daar's 'n klomp op een volgende dae wat ons 'n vandag genoem het, wat ons sekere goeders gedoen het, wat gemaak het dat jy hier is vandag. Jy het iewers gebore, jy het min keuse gehad toe jy 'n babietjie was, en soos jy ouer word, het jy meer besluite kon neem, meer dinge kon doen wat 'n impak het op jou lewe, en jy moes gaan kies het na skool, paar van julle het 'n geleentheid gehad om verder te gaan swat, en jy het verder gaan swat, 'n klomp van ons het nie daai geleentheid gehad nie, en jy kon nie gaan swat nie, alles goeders wat 'n impak het op wie ons vandag is, en waar ek uitgekom het, en almal van julle het 'n pad gestap tot wat julle hier gekom het, en vandag neem ons sekere besluite, wat weer 'n invloed het op môre. En ek en jy moet dit in gedagte hou, dat vandag maak saak. Nou Jesus sê, beywer julle. Sê gou saam met my, beywer. Beywer. Nou, om jou te beywer vir iets, beteken om jouself, jou lewe in te rig vir iets. As ek myself beywer vir iets, dan stel ek 'n komponent van my lewe beskikbaar, ek stel 'n klomp tyd van my lewe beskikbaar, en ek rig my lewe in vir iets. En wat is hierdie iets, wat Jesus van praat? En dit is, 'n koninkrykslewe. Jesus sê, beywer julle heel eerste vir die koninkryk. Vir wie se koninkryk? Vir Jesus se koninkryk, vir die koninkryk van God. En ek moet verstaan, dat ek moet deelneem daaraan. Jy het 'n keuse. Jy sit agter die stuurwiel van jou lewe. En op die einde van die dag, natuurlik daar gebeur 'n klomp goed waar ek en jy nie beheer het nie, maar ek en jy staan pa vir elke besluit wat ons neem. Dis my keuse om te maak. Ek gaan besluit, gaan ek 'n woede uitbarsting hê? Ek moet besluit, hoe gaan ek reageer hierop? En daarom moet ek vir myself vandag, ek kan nie 'n môre besluit neem nie, ek kan niks doen aan gister nie, maar ek gaan vandag, gaan ek 'n koninkryk lewe leef. Ok, wat behels dit? Hoe lyk so lewe? Wel, hier is 'n paar gehalte besluite wat ek en jy moet neem. En dis 'n besluit wat elkeen van ons individueel moet neem. Elkeen van ons moet daai besluit op ons eie neem. Niemand kan vir ons daai besluit neem nie. En die eerste een is, ek moet 'n besluit neem om in God se genade te lewe. Weet jy, ek weet, hier sit 'n paar van julle en julle is hoogs ontevrede met jou werk. Ek weet, hier sit 'n paar van julle wat hoogs ontevrede is met julle skole. Ag, dis net 'n grappie, hoor. Skool is lekker. Skool is die beste tyd van jou lewe. So, hoe sleg is lewe dan? Okay? Nee. Skool kan lekker. Kom ons los skool uit. Ek wil nou nie moeilik maak vir die ouers nie. Maar verduidelik daai deel. So, ek moet kies om vandag in God se genade leef. Ek gaan nie genade kry vir môre nie. Ek gaan nie nou genade kry vir oormôre nie. Ek het genoeg genade om vandag te leef vir die Here. Ok, nog een ding wat belangrik is, ek moet 'n besluit neem om in die woord te leef. As die woord sekere opdragte gee, dan redeneer en onderhandel ek nie met die Here nie. Die Here het sy woord gegee, sodat ek en jy weet wat die pad is wat ons moet loop,
wat sy beste weergawe is vir ons lewe. Dit het ons reeds gesê. En nou kom ek en sê, ja, maar Here, daai deel is nou nie lekker vir my nie. Weet julle, partykeer is ons 3-jarig is. Wanneer dit kom in ons geloof. Dink julle nie so nie. Weet, ek sal na die Here toe kom en ek sal sê nee, maar Here, dis darem nie. Ek weet nie of ek daai ou moet vergewe nie. Dis darem nie. Daai ou darem net te veel kwaad gedoen of ek weet nie of ek dit moet en hoe meer ons met die Here onderhandel, hoe meer sukkel ons om in die Here se genade te leef. Hierdie goed gaan hand in hand. Volgende een is en dit is belangrik. Ek moet 'n besluit neem dat ek gaan die Heilige Gees toelaat om my meer en meer te maak soos Jesus. Romeine 8 vers 29 sê dit. Ons is bestem om gelykvormig te word na die beeld van sy seun. Ons is bestem om, ek is bestem om minder en minder te lyk soos Johan en meer te lyk soos Jesus. En ek moet my lewe inrig daarvolgens. En dan natuurlik om my gawes en talente op die tafel te sit van die koninkryk van die Here. Dit is hoe 'n koninkrykslewe lewe. Ek leef in die genade van die Here, ek staan op sy woord, ek word meer soos Jesus en ek leef my gawes en talente uit vir sy koninkryk. Dis hoe eenvoudig is dit. Dink julle dis haalbaar? Dis haalbaar. Dankie van ons kan dit doen. En ek baie van ons doen dit klaar. Luister, niemand het jou vanoggend gedwing behalwe die kinders. Hulle het nie 'n keuse nie. Maar wie van julle was vanoggend gedwing om hier te wees? Ek het 'n hand sien opkom, hy het vinnig afgegaan. Hou hom vir 'n oomblik op. Dis snaaks nie, as iemand so 'n vraag vra wat jy weet jy moenie antwoord nie, dan juk jou kop. Dan begin jou juk. En dan lyk dit of jou hand opsteek. Niemand is gedwing om hier te wees nie. Weet julle, ons is in 'n kultuur wat jou tradisie verwag nie meer van jou nie. Weet julle wat, niemand sou van jou sleg gedink het as jy ver oggend laat geslaap het nie. Niks teen die mense wat ver oggend by die huis sit en laat geslaap het nie. Niks teen dit nie. Bedoel net, niemand sou snaaks gedink het van jou nie. Jy's hier omdat jy wil wees en dit sê vir my, jy wil geestelik groei. Nê? Wie van julle sê, ek wil geestelik groei? Oké, okay? Dis hoekom julle hier is en ek is dankbaar want dan is op 'n goeie plek. Dan is ons birds of a feather. Ons het dieselfde doel. Nou dit begin vandag. Ons moet vandag hierdie goeders doen. En ek moet verstaan en hier is waarom ek jou huis toe wil stuur vir punt nommer 1. Wat ek vandag doen, het 'n invloed op môre. Ek kan nie roekeloos leef met vandag nie. Wat ek vandag doen, moet eer bring aan die Here. Dit moet aanvaarbaar wees voor die Here.